Goedenavond en welkom bij de aandgesprekken. Goedheid en guns wat jou achtervolg. Die Heere se goedheid en guns, net dit, volg jou. Dit word nie hier as 'n vorentoe belofte gegee nie. Dit is 'n terugkyk belofte. Om die goedheid en die guns te sien, sal jy moet stop, tot stilstand kom, omdraai en agter jou kyk. Het is so belangrijk om dit te besef, want daar kom daar waarin jou belewenis van die Here en jou vorentoe kyk, nie altyd na goedheid en guns lyk nie. Daar kom daar wat jy dit op geen manier kan sien nie. Maar as jy terugkyk ook deur die valleie van donker dieptes, dan sien jy die goedheid en guns raak. Gelowige mense het al deur die bank oor die Here se betrokkenheid in hulle lewe getuig. Die getuie van die Here se goedheid en guns in die verlede, in die goeie verlede en ja, soms vooral in die slegte verlede. Sy spoor van goedheid en guns lê agter jou, 'n spoor van die herder en die gasheer se goedheid en guns. En as jy dit nie raak gesien kry nie, kyk dan nog verder en dieper terug. Dit sal jou loon om dan terug te kyk tot by die koms van Jesus Christus. Daar het die Here se goedheid en guns mens geword, sigbaar geword. En aan die kruis op Golgotha het dit vir jou moontlik geword om deel te kry aan die mensgeworde goedheid en guns. Aan die kruis het die agtervolging van die sonde en die regverdige oordeel van die Here tot 'n punt gekom. Die kruis was 'n keerpunt, ook vir jou wat glo vandag. Van toe af volg goedheid en guns jou. Al die dae van my lewe, my hele verlede, die globale terugkyk op my lewe waar ure en dae en maande in een vloei in een groot verlede, sy goedheid en guns het my agtervolg. Tog is al die dae van my lewe, ook die afsonderlike dae van my lewe, elkeen van die 25.000 dae in 'n lewe van 70 jaar, ook daardie uitsonderlike dae van diepe beproeving en intense vreugdes, die geboortedae, die huweliksdae, die bevorderingsdae, die siektedae, die sterfdae. Sy goedheid en guns was elke dag sigbaar in sy daaglikse brood vir my en in sy ontferming wat elke môre nuut was. Die laaste gedagte wat die spyker eintlik net dieper inslaan, die woord vervolg het die intensie van agtervolg. Dit jag jou, dis op jou hakke. Dawid, wat die psalm geskryf het, weet wat het is om deur Saul en selfs deur sy eie seun Absalom gejag, agtervolg te word. Maar nou in die positiewe sin van die woord, skryf hy van die herder en die gasheer se goedheid en guns wat hom agtervolg het, soos die skaduwee aan sy regterhand. Hy kon op 'n manier nie van dit al wegkom nie. Selfs al sou hy soms probeer het. Die goedheid en guns is iets wat jou uit genade volg. Jy kan dit nie anders bekom nie. Jy kan dit nie koop nie. Jy kan dit nie los bestudeer of afbid of afhaal of los werk nie. Dit kom van God af. En juist daarom kan jy nie daaraan ontsnap nie. Dit volg jou. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde, die goedheid en die guns van God skei nie. Hierdie goedheid en guns wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Goeienag.